Hi, ek is Bronwyn Wagenaar. Ek is tans 24 jaar oud. Ek het skool geloop op Hoërskool Wonderboom. Ek het gematrikuleer in 2019 en nie geweet wat ek wou doen na skool nie en so het Salome op my pad gekom. Ek het my CV vir haar deurgestuur en gegaan vir 'n interview. Sy het my aangestel en ek het die 14de Februarie 2020 by Salome Leroux Prokureurs begin werk. Ek het admin gedoen en myself opgebou totdat ek 'n afdeling kon gerun het. Ek het diktasies gedoen en elke dag iets nuuts geleer. In 2020 Maart het ons almal COVID-19 beleef. Ons het deur baie moeilike tye gegaan, maar ons het sterker daar uitgekom. Salome het sekere werknemers gevra om van die huis af te werk en dit is maar wat ons gedoen het. In 2022 het ek besluit om short courses te doen in die beauty industrie. Ek het gegaan vir lash training as ook permanent brow training. Ek het dit na ure gedoen en oor naweke. Ek het wel net Vrydae vir myself gehad waar ek kon rus. Van daar af het ek dit vir 6 maande straight gedoen en in 2023 Januarie besef dat dit iets is wat ek voltyds wil doen. Ek het ook so besig geraak dat ek wel nie net in die aande of oor naweke kon gehelp het nie. Ek het toe besef dat dit is my nuwe riglyne waarna ek gaan werk en het toe met Salome gepraat om vir haar te vra of ek ongelukkig kan bedank en op my eie kan gaan. Sonder Salome sou ek dit nooit kon gedoen het nie. Ek het in Junie voltyds begin met my eie besigheid, Beauty is Eyes. Ons doen dit nou al vir 2 jaar straight wat ek lashes, brows, facials, waxing en elke keer 'n nuwe training bywoon. Ons probeer altyd groei, ons doen nails en hare, make-up, ons doen iets van alles. Ons probeer elke jaar nuwe dienste verskaf aan ons kliënte. Salome is 'n groot rolmodel vir my. Ek het baie geleer toe ek by Salome Leroux Prokureurs gewerk het. Nie net om met kliënte te werk nie, maar ook hoe om professioneel te wees. En dit kan ek handhaaf aan al my huidige kliënte en toekomstige kliënte. Ek sou nie dit vandag kon bereik het wat ek reeds het sonder Salome nie.